ek het regtig half op hom verlief geraak op Facebook en die foto's wat ek gesien het. Wow. Dat is my gunsteling. I don't understand this thing, but you're so funny. Kom gesels saam met ons oor die kinkels en kabels wat die lewe interessant maak. Die nuwe seisoen van Vir Ander Dinge begin Sondag 10 April om 6:30 op Kyknet. Pas gemaak vir jou deur Brightrock. Kry Brightrock lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.